Op 'n skaal van 1 tot 10 waar 1 baie vrot is en 10 baie goed is, hoe lief het jy jou medevolgelinge van Jesus? As Paulus skryf aan die gemeente van Kolosse, dan verduidelik hy vir hulle, hulle is die uitverkore volk van God vir wie God baie lief is. En die gemeente is die volgelinge van Jesus, die liggaam van Jesus, die volk van God. Dit beteken dat volgelinge van Jesus is 'n besondere groep, noem het maar kultuur, wat hulle met hulle saamdra. Dis die kultuur en manier van leef soos Jesus dit doen. En dis heeltemal anders as 'n selfsugtige type kultuur. Dit maak van Jesus se volgelinge 'n houding van lewe wat ander mense ook begeer en daarom wil mense deel word van hierdie, noem het maar, Jesus kultuur. Die geheim van hierdie kultuur, van hierdie saamwees van mense van Jesus, is hierdie uitsonderlike liefde vir mekaar. En ook uiteraard vir hulle medemens, maar in hierdie gedeelte wil sit eers op mekaar fokus. Hulle, dit is 'n vrymakende liefde, dit is 'n genadige liefde, dit is selfs 'n opofferende liefde. Die kultuur van hierdie Jesus volgelinge word deur Paulus beskryf in Kolossense 3 vers 14 as, bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. Beteken dit dat almal dieselfde is? Nee, maar dit beteken almal streef in liefde om nader aan mekaar te leef, mekaar meer lief te hê. Beteken dit almal is eenstemmig? Nee, maar almal stem saam oor een ding wat hulle saambind en dit is die liefde van God vir mekaar en die liefde vir God. Beteken dit dat mense nooit ongelukkig sal raak met medegelowiges nie? Nee, partykeer gebeur daar goeders, maar hulle sal altyd streef daarna om soos Jesus te vergewe en soos Jesus lief te hê. Dit is met ander woorde 'n leefstyl, 'n kultuur wat Jesus geskep het wat ons moet navolg. So, maak nie skaal waar jy op die skaal is van vrot tot baie goed is nie. Leef in die rigting daarvan dat jy 10 sal wees, dat jy regtig jou medevolgelinge van Christus sal lief hê en hou dit dan 'n 10. Dis jou strewe, leef geïnspireerd.